Welkom by Netwerk 24. Ons gesels in hierdie insetsel oor finansiële markte wat die afgelope maand gebeur het en wat mens kan verwag in die maand of maande vorentoe. Vandag gaan ons meer kyk oor die jaar 2017. In feite was 2017 'n uitstekende jaar vir beleggers. Hoekom sê ek so? Alle groot bateklasse het inflasie geklop. As ons kyk na die aandelemark op 'n totale opbrengsbasis wat sy groei meer as 20%. Die effekte mark, staatseffekte, rente drane effekte was meer as 10%. As jy kyk na kontant het dit vir jou meer as inflasie ge, rondom 7%. Kommersiële eiendom was omtrent 18% terwyl inflasie onder 5% was. So alle bateklasse het inflasie uitpresteer. Net so 'n gewone gebalanseerde portefolio, dit wil sê 'n portefolio wat vir jou 'n verspreiding gee oor bateklasse, aandele, kontant, instrumente, binelands en buitelands het weer rondom 10.5% na 11.5% gegee. So die prestasie was amper teksboek prestasie. Maar hoekom het so min mense dit gekry? Hoekom het mense nie gedeel in hierdie prestasie nie? Wel, kom ons kyk na hierdie jaar. Ons het begin in die eerste 3 maande het die burgerlike samelewing het baie sterk teruggeveg. Uh ons het 'n minister van finansies gehad, Pravin Gordhan, wat met die sake sektor begin gesels het. Dinge het nie regte rigting gegaan. Net laat in Maart om verras te word op 'n maandagooggend dat minister Pravin Gordhan en sy adjunkminister word teruggeroep van Londen af waar hulle met beleggers sou gaan gesels het teen die, die einde van die week of teen die, die donderdag in daai week is hulle albei afgedank. Dit was 'n skok vir die stelsel. Beleggers het geskrik. Ons het snaakse bewegings gedoen. Ons het uit markte uitgegaan en hierdie jaar het so aangekarring. Tot ons gekry het dat minister Molusitji Gaba wat bitter bitter min vertroue het vanaf die sake sektor of van beleggers met ons mediumtermyn begroting aangedui dat die inkomste 'n tekort het van meer as 50 miljard rand. As nagereg het ons die stein of tabakel gekry aan die einde van die jaar. En hierdie ten aarde grond van 'n aanhoudende Gupta eposse wat gewys het tot watter mate die staat gekaap is. As jy terugkyk in die jaar, sou jy nie gesê het ons rand het versteuwig. Hy het versteuwig teen die dollar tot 'n groot mate as gevolg van 'n dollar wat verswak het, maar ons reële opbrengs in portefeuilles was nie net reëling, randtermyn, dit was reëling dollars en reëel in euros. Nou kom ons kyk bietjie wat dit was agter hierdie groei. In die aandelemark spesifiek was die Hoëvrede eintlik maar Naspers. Naspers is die grootste enkele aandeel in ons indeks en Naspers het 'n jaar gehad waar hy groei meer as 70% is. As jy kyk na van die ander aandele, aandele soos Capitec en Discovery rondom 70% groei. Aan die negatiewe kant natuurlik, Steinhoff 95% af en dan het jy aandele onder andere soos die mediese maatskappye, die hospitaalgroepe en van die myngroepe wat beduidend swaar getrek het deur die jaar. So ons het eintlik amper 'n bipolêre jaar gehad. Jy het een deel van die mark, daai mark wat se waarde is oor seë bepaal word, wat baie positief was, dan jy ander deel van die mark wat uiters negatief was, wat uiters negatiewe vooruitsigte vir diskonteerders. En as ek vorentoe kyk, begin mense rotasie sien. Ons begin klaar die eerste stappe van hierdie rotasie sien, wat daai deel van die mark wat baie negatief was eintlik goeie waarde bied en begin presteer. Hier sluit ek spesifiek aandele in banksektor, finansiële sektor, van die kleinhandelaars, van die konstruksie, konstruksiemateriaalmaatskappye wat stadiger gaan terugkom. So as ek vorentoe kyk, ek dink nog steeds die aandelemark gaan vir jou langtermyn groei gee maar die sektore gaan heeltemal anders wees. En ek dink die vertrekpunt van hierdie jaar is wees versigtig om jou te steer aan die negatiewe nuus. Onthou, die onderliggende ekonomie en die politieke stelsel het 'n impak op finansiële markte, maar finansiële markte probeer vorentoe voordiskonteer. Vir Voor die eerste klompie maande van die jaar gaan politiek 'n baie groot rol speel. Dit gaan 'n groot rol speel om te kyk hoe Cyril Ramaphosa homself vestig om te kyk hoe hy sy beleid deurgevoer kry en natuurlik baie belangrik wat ons in die begroting gaan kry want ons het nog bietjie spasie van graderingsagentskappe as ons in die begroting staatskaping aanspreek korrupsie aanspreek die staatsbeheer entiteite aanspreek en natuurlik die massiewe uitgawekant aan die van die staatse begroting vir al wat betref staatsiensalarisse dink ek hierdie gesprek rondom afgradering gaan stadig gaan verdwyn en ons gaan in 'n ander omgewing kom. En ek dink 'n mens moet baie versigtig wees wat hierdie afgelope jaar vir jou geleer het, is bly by langtermyn fundamentele beginsels. Ek dink in die jaar vorentoe gaan ons eerder sien dat ons gaan terugkeer na op na bietjie groei. Ons gaan rentekoerse afsien en ons gaan meer Suid-Afrikaanse maatskappye sien wat gaan uitpresteer. Ek dink dit gaan 'n baie gemakliker jaar wees as volgende jaar. Van my, Theo Foster. Lekker dag.